Als God goed is, waarom is die wereld dan so boos? Hoe kan een God van liefde toelaat dat so baie boosheid bestaan? Waarom gebeur daar slechte dingen met goeie mensen? In hierdie weekse les gaan ons die eeuwenlange strijd tussen goed en kwaad onderzoek. Ons begin met Lucifer's rebellie in die hemel, om die oorsprong van sonde en Godse landmoedigheid met die sondeprobleem te onderzoek. God is een ongelooflijke liefdevolle God. Sy hele wese is liefde. Al sy handelinge is liefdevol. Liefde kan nooit afgedwong, geforceer of deur wetgewing verplig word. Ellen G. White stel het so goed wanneer sy skryf: net liefde kan liefde wek, in die Koning van die Eeuwe bladsy 22. Om die mag van keuse te ontken, word die vermoë om liefde te hê vernietig. En deur die vermoë om liefde te hê te vernietig, word die moontlikheid om waarlik gelukkig te wees verwoes. God wen ons getrouheid deur sy liefde vir ons. Hy hanteer die groot stryd tussen goed en kwaad op so 'n manier dat sonde nooit weer in die heelal sal ontstaan nie. Godse doel is om voor die ganse heelal te demonstreer dat hy nog altyd in die beste belang van sy skepsels opgetree. Om deur die lens van Godse liefde na die wêreld te kyk, in die lig van die groot stryd tussen goed en kwaad, kan elkeen van ons sekerheid hê dat waarheid uiteindelik die kwaad vir ewig en altyd sal oorwin. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 6 April.